Goeiedag allemaal, ek is Fafa van der Westhuizen, mede-eienaar en bestuurder van Dampoort in Westbourn Bonsmara. Net om vir julle 'n bietjie agtergrond van die kuddes te gee, Dampoort is as 'n stoet geregistreer in 2007 en Westbourn is in 2011 as 'n stoet geregistreer. Kernelemente waarop ons fokus op ons kudde is vroegryp tipe beeste, aanpasbare beeste, beeste wat lekker vrugbaar is. Ek wil julle graag uitnooi na ons veiling toe 31 Augustus op die plaas Dampoort, Dewetsdorp distrik. Ons het 25 bulle en 120 vroulike diere. Die aanbod van die vroulike diere is maar hoofsaaklik verse, dragtige verse wat in die laaste trimester is voor kalf, so hulle is lekker naby aan kalf. As daar enige vooraf besigtiging wil wees, kontak my, Fafa van der Westhuizen, en dit sal ons lekker wees om julle hier op Dampoort te hê.